Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk na Jesus se ontmoeting met sy disippels op die strand, saam ontbyt eet en waar hy Petrus weer aanstel en vergewe. Kom ons kyk, Johannes 21:17 sê hy, 'n derde keer vra Jesus hom, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het hartseer geword, omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord Jesus, Here, U weet alles, U weet dat ek U lief het. Jesus sê vir hom, gaan versorg my skape. Ek wil met jou praat oor herhaling. Soveel keer sê ons in die kerkwereld, Jesus het jou vergewe, Jesus het jou lief, gaan nou aan. En dan is ons bang vir die herhaling. Ek kom agter in my lewe en ek is nou al lank op die pad en doen al lank Christenskap en 'n verhouding met Jesus. Herhaling werk vir my. Om myselfde oor en oor te hoor van God se liefde, God se genade, my roeping, my opdragte. Ek is maar klein gelowig. Ek het nodig om myselfde ding weer te hoor. So ek werk vir die Here en so elke nou en dan sê ek, Here, moet ek nog 'n predikant wees? Dan wil ek net weer hoor. Ja, jy moet nog 'n predikant wees. En dalk is jy dieselfde. Dalk het jy nodig om meer as een keer iets te hoor. En dis maar wat hier gebeur. Petrus het nodig gehad om meer as een keer iets te hoor. Ja, dit maak ons hartseer. Ja, dit wys ons swakheid. Ja, dit wys ons ongeloof. Maar ek het jy nodig om iets weer te hoor. So hier is die voorde. Wat het jy nodig om nou weer te hoor? Ek gaan saam met jou bid, dat jy regtig sal hoor wat die Here weer vir jou wil sê. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die geduld met ons. Soveel van ons het maar nodig om meer as een keer te hoor. U is lief vir ons, U stuur ons, U vergewe ons, U wil ons gebruik, ons het 'n doel. So Here, dit wat ek en die medehoorders nou nodig het om te hoor, laat ons hoor, Here. Praat weer met ons, bevestig in ons hart wat U al gesê het. Sê dit weer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.